Pragtstorie. Ja, ek net eers my trane afvee. Nee, die brugstorie, dis nou, ek kan nou duidelik sien, dit is nou 'n waar storie wat hier gebeur het. Die mannetjie het nou hy vertel van hoe hy en sy pa en sy verhouding nou maar was. Sy pa het in die oggend vroeg, as hy dorp toe gaan, dan het hy vir een van sy seuns koffie en beskuit in die bed ingebring. Dan weet daai seun dis sy beurt om nou daai oggend nou die 16 plaashekke nou oop te maak op pad nou daartoe. En toe kom dit nou die oggend dat hy nou moet saamry. Jy weet, en hy strei nie ook nie met sy pa nie. Jy weet, hy gaan klim net eenvoudig in die voortjie en daar gaan hulle nou so Sirius se kant toe ry hulle. Maar toe hulle nou die oop pad vat, toe het hulle nou die voortjie nou redelik oopgetrek. Nou ry hulle net bars nou op en toe hulle nou so met 'n hoogtetjie afgaan, toe sien hy daar op die ander hoogte, kom daar 'n kar nou na hulle kant toe, maar dis 'n blinkmotor. En hy kyk so hier na sy pa se die speedometer, toe sien hy die speedometer hardloop nou half al, hy begin nou so vir sy tweede ronde gaan. En hy kyk sy pa so, hy sien sy pa kyk so stip voor hom asof hy in 'n trance is. En hy sien daai ander kar kom omtrent teen dubbel die spoed wat hulle daar teen daai hulle ry. En daar onder is daar 'n laagwaterbrug, so 'n enkel bruggie. En hulle albei ry dat dit bars van daai brug. En toe hulle met die Ford aan hierdie kant van die brug opjaag, toe jaag die blink kar nou daar aan daai kant op. En so in die middel, toe kom hulle nou tot stilstand so toe by mekaar. En sy pa klim onmiddellik uit. En hierdie man met die blink kar klim ook uit. En hulle stap sommer so na mekaar toe, so asof hulle nou enige oomblik, jy weet, rooi in die nek. En hy sê, man, ek was eers op die brug gewees. Sou jy net asseblief van die brug af? Hy sê, maar dis nou 'n jonger man, hy sê, oom, ek was eers op die brug, ek het daar begin by daai brug toe, was jy nog eers op die brug nie. Die oom sê, man, moenie vir my kom met daai storie nie, ek was al helfte met hierdie bult af. Toe kom jy eers oor daai heuwel, hoe kan jy eers op die brug wees? Hy sê, ouma, ek ry mos nou vinniger as jy. Hy sê, maar man, dit het niks met die saak te doen nie. Ek sê nou vir jou, reverse. Ek was eers op die brug. Hy sê, maar oom, jong, ek het 'n belangrike afspraak in die dorp. Ek moet nou ry, anders dan gaan ek laat kom vir my afspraak. Asseblief, kan ek nie net verbykom nie. Sal oom nie net asseblief terugry nie? Hy sê, man, jy het nou 'n belangrike afspraak dat jy nou moet spesifieke tyd in 'n dorp wees. Ek het glad nie so 'n afspraak nie. Ek het die hele dag. Ek kan die hele dag hier staan op hierdie brug as ek wil. So as jy nou terugry, ja, dan kan ek mos nou verbykom en dan kan jy daartoe ry, dan gaan jy nie so laat wees nie, want ek sê nou vir jou, ek het nie afsprake nie. Nou klim die man nou maar in sy kar, nou reverse hy nou maar terug, en nou ry hierdie oom nou met sy voortjie nou so al hier, soos die man nou reverse so voor. En toe hy nou daar aan die ander kant nou, het hy nou so half uit die pad uit, toe ry die oom en hy stop weer hier so voor hom. En toe is daai ou moeilik, hy klim toe sommer onmiddellik uit, maar jy kan sien, nou wil hy beklei, jy weet, hy trek sommer sy baadjie uit en hy sê, maar oom, as dit nou jou houding is, dan moet ons dit nou maar sommer nou handgemeen raak hier so, want ek het nou nie tyd om nou verder te, met jou te redeneer nie. En toe hy so nader gestap kom, na die oom toe, toe klim die oom ook uit en hy steek sy hand so uit, hy sê, ou vriend, ek wil net vir jou sê, jy was eers op die brug. Maar ek het nie 'n reverse nie. Ag, vaderland. Jan, jy moet vir ons Ons vra.